So 2026, hy het sy uitdagings. Hy leer vir ons weer op nuwe maniere boer. As jy Nampo toe kom, dan moet jy by Jupidex kom draai. Wimpie gaan my gou vertel net so vinnige oorsig, hoekom moet jy hier kom draai en wat is dalk die nuwe idees wat hulle vir jou kan bring? Wimpie, hoe lyk dit? André, môre, goed, dankie by jou kant. Hier aan die gang. Ja, so. Luister, julle is nou nog dik besig om op te stel hier en te kere te gaan. Sê vir my, hoekom kom kuier ek vir Jupidex op Nampo hierdie jaar? Man, André, ek dink en jy het dit nou genoem, daar's soveel uitdagings daar buite vandag in landbou en ek voel ons as Jupidex kan oplossings gee. I mean, ons is 'n maatskappy vol oplossings en ons glo dit wat ons van hierdie jaar op Nampo het gaan definitief 'n oplossing vir een van jou probleme wees. Nou, hier agter jou staan so 'n oranje ouetjie, nê. Nee. Kom ons begin sommer by hom. Verduidelik my, as jy praat van oplossings, waarna kyk ons? Goed, die masjien wat ons hier agter het is een van ons Cayenne Integral kuilverkerwertjies wat ons dan vir die kliënte kan bied. Dis 'n nuwe toevoeging tot ons reeks. Dit is 'n ry onafhanklike kuilverkerwer, so hy is nie so seer rygebonde nie. Hy kan in drie posisies kan hy ook werk, voor, agter of aan die kant En van die hierdie Cayenne trekker. Integral, dis nou die een met die vis, né? Nee? Dit is hy daai. Dit is hy daai. Sotvies, Dit daar is is hy. net hy daai, ja. En ek het nog nie hierdie snyer gesien hier by julle nie, nee. Dit is ook 'n nuwe toevoeging. Hy is self uit dieselfde fabriek uit van Cayenne Integral. Hierdie is 'n masjien wat ontwerp is vir ons Afrika mark. Cayenne Integral spog met 70 jaar se ondervinding in die landboubedryf en as jy na die implement kyk, dan kan jy definitief sien. Ek meen, hierdie masjien is ontwerp vir ons mark hierso met wat vir ons hoë verrigting werking gee in moeilike omstandighede. En as jy dan nou na die hoër spec goeders toe gaan, ek sien hierso Kverneland. Daar's hy, dan kan ons vir jou die, soos hulle die Engels sal sê, top of the range kan ons vir jou gee en met dit afhang van dit wat by jou sak pas. En terwyl ons op daai punt is op die Kverneland topic, ek neem aan CLC, CLG, Holtand, krakie grond, die hele lot. Hulle is almal, ons het hulle almal saamgebring. Meen, dis 'n betroubare reeks daai, so ons kan hulle nie by die huis los nie. Ons het hulle almal saamgebring. Van Kverneland af ook ons strooiers. Meen, as ons nou bietjie meer na presisie toe gaan, ons presisiestrooiers, meen, die onkoste is vandag en die kunsmis is so duur. Jy wil jou produk so goed as moontlik, so akkuraat as moontlik neersit. So ons het ons kunsmisstrooiers gebring. Ons het ons spuite gebring, ons presisiespuite, om dan ook daai oplossing vir die probleem daar te kan gee en 'n goeie produk op die mark te kan sit. Right. En dan wil ek net baie vinnig, ek sien aan julle die res van die white toerusting, as jy hom nou klaar gesny het, om hom dan in 'n bal te kry en tot die wrapper, né? Ons het die wrapper, ons het beide die balers, ons het die wrapper gebring. Ek meen, ons dink dis net so belangrike 'n produk op 'n plaas. Ek meen, ons kan nie net die baler hier sit nie, so nie. Ons het dit goed gedink om die wrapper te bring om dan vir die kliënt weer eens 'n vol pakkie oplossings te kan aanbied. En ek sien tot die voermenger. Tot die voer ons is daar met die, soos ek sê, die hele vol pakkie daar, so die voermenger ook saamgebring, ja. Right, en dan het julle nou slim geraak, Ons né? het slim geraak. Nou ja, ek is nog nie so slim nie, maar ek gaan jou oorgee aan my kollega Cronje, hy gaan ons bietjie meer vertel. Check 'n bietjie. Right, nou is ek hier by die geleerde man, né? Nee, Cronje, hoe lyk dit? Goed, dankie, met jou. Hier aan die gang. So Sê vir my 'n bietjie, julle noem dit julle presisiekant wat julle het hierso by Jupidex. Wat presies het ons alles wat die ouens kan kom kyk na? So ons het Jaltest, is 'n maatskappy van Spanje wat ons in verhouding is mee. So hulle fokus is uit en uit net presisie toerusting. So wat ons doelwit is om vir boere wat nie die geleentheid het om presisie toerusting soos presisie strooiers of presisie spuite of enigiets soos dit kan bekostig nie, kan ons nou vir hulle lewer 'n produk wat hulle op hulle meganiese strooier of spuit of trekker 'n volle presisie stelsel kan insit wat nou jou kan outomaties geld spaar, jou risiko verminder en jou winsgewendheid verbeter. So jy wil nou vir my sê julle het 'n pimp my strooier oplossing, né? Nee, waar ek 'n dom strooier 'n slim strooier maak. En as jy gaan kyk hoe goedkoop kunsmis is op hierdie stadium, nê. Nee. Hierdie is die tipe van oplossings wat ons nou na moet kyk om net seker te maak dat ek die regte kunsmis op die regte plek neersit. Is ek reg? Ja, so dit is ons doelwit daar agter van Jupidex. Ons almal sien ons vir jare al lank as 'n implementmaatskappy, maar al ons implemente van rippers tot ons presisieafdeling het 'n doel, 'n spesifieke doel om verbetering in jou boerdery te bring. En ons het gedink hierdie gaan maar 'n goeie aanpassing wees vir hierdie jaar met die duur kunsmispryse, dieselpryse. Jy vat 'n vol meganiese strooier byvoorbeeld en jy sit hom 12 seksies wat hy beheer aan en af sit. Variable rate, alles soos wat jy met 'n presisiestrooier sal hê, kan jy nou doen op jou meganiese strooier. En dan wil ek net gou hierso check, nê. Nee. Want wil jy nou vir my sê julle doen dieselfde met boorde? Ja. Ja. So ons het Jaltest, het ook 'n stelsel vir dit. En dan het ons Watec wat nou jou bietjie meer, hoe kan ons sê, advanced stelsel is wat jy nou data beheer het, jy het live location. Maar ja, hy beheer presies soos 'n normale boomspuit, presisiesisteem. Vinniger ry, spuit hy reg, stadiger ry, spuit hy reg, hy bepaal jou liters en alles. So letterlik boom, stop, boom, stop, boom, gaan hy daar. Ja, so ons het 'n toets gedoen en ons het omtrent 'n besparing van 10 na 12% op 'n ou se chemikalia op sy boorte gekry per hektaar net deur aan en afsit per boom. So maak seker dat jy vir hulle kom kuier hierso by stand B8 en B30 op Nampo 2026. Sien vir julle hierso.